In Romeine 14 vers 17 lees ons: Die koninkryk van God is toch nie 'n saak van kos en drank nie, maar van geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Hierdie vers in die New Living Translation lees: The kingdom of God is not a matter of what we eat or drink, but of living a life of goodness and peace and joy in the Holy Spirit. Ons as Godse kinders is veronderstel om 'n lewe van goedheid, vrede en vreugde of blydskap te leef. En ons kan dit doen wanneer ons die volgende in gedagte hou en daarvolgens leef. Goedheid. In Efesiërs 2 vers 10 lees ons: Ons is immers sy maaksel, geskep in Christus Jesus om goeie werke wat God voorberei het te doen en daarvolgens te leef. God het alles wat hy geskep het met 'n doel geskep. Hy dus ook elkeen van ons met 'n doel geskep. Hy het 'n plan vir ons lewens en het reeds die goeie werke wat ons hier op aarde moet doen, voorberei. Al wat ons nou moet doen, is om hom te volg, sodat hy ons kan lei na daardie goeie werke wat ons moet doen. As ons dit doen, dan leef ons 'n lewe van goedheid. Vrede. Ons lees die volgende oor vrede in Filippense 4 vers 6 tot 7. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. Daar is soveel dinge in hierdie lewe wat 'n mens se vrede kan steel. Een daarvan is bekommernis. Daarom sê God vir ons dat ons nie bekommerd moet wees nie, maar dat ons met alles in ons lewens na hom toe moet kom. As ons aan hom gehoorsaam is en oor alles bid, dan beloof hy dat sy vrede, wat alle verstand te boven gaan, oor ons harte en gedagtes sal waak. En ons sal 'n lewe van vrede leef, al is die lewensstorms besig om rondom ons te woed. Vreugde of blydskap. In Psalm 16 vers 11 staan daar: U wys my die pad van die lewe. Oorvloedige vreugde in U teenwoordigheid, lieflikhede in U regterhand vir altyd. Vreugde en om gelukkig te wees is nie dieselfde ding nie. 'N Mens is gelukkig wanneer alles in jou lewe voorspoedig gaan. Maar jy raak vinnig ongelukkig wanneer dit nie meer die geval is nie. Vreugde daarteenoor is deel van die vrug van die gees. Dis nie afhanklik van omstandighede soos geluk nie. Nee, ook wanneer dit by vreugde kom, kan die lewensstorms maar woed en 'n mens kan vol vreugde bly. Tyd saam met God is 'n seker manier om jou vreugde 'n hupstoot te gee, want is in sy teenwoordigheid waar daar oorvloedige vreugde is. Vandag wil ek jou uitdaag om God te vra om jou te help om 'n lewe van goedheid, vrede en vreugde te leef. Dit sal hom verheerlik en ook vir diegene rondom jou wat nog nie vir Jesus ken nie, sy koninkryk aantreklik maak, sodat hulle ook sal wil hê wat ek en jy in hom het. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer boodskappe. Baie seën vir jou. En mag die Here jou help om elke dag 'n lewe van goedheid, vrede en vreugde te leef.